My volgende Temu order het gekom. Ek het die screen gevat. Hy kom saam met 'n kamera en goed, nê. Nee. Maar wat ek gaan doen, is my oorlede pa daai tyd 'n DVD radio gekoop. So, ek gaan die screen of die monitor koppel op die radio. En het ek sommer ook so aerial gekry. Okay, wie is deel van daai? My ou beursietjie. O ja. En ek het vir my sleutelhouertjie laat maak. Kom ons kyk of ek die skerm kan koppel. Daar sy, soos julle kan sien, DVD, né? Nee? En hy het port vir die skerm en audio, so ja. Hoe ek my skerm gaan maak werk. Kom hierso. Ja. Die spaghetti in die kar. Ek gaan kyk my antenna draad, nê? Nee? Of die amp draad. Ek dink dit is hy, die blou. Gaan ek dit my krag maak, nê? Nee? Want hierso plak hy in, daarso, so, nê? Nee? Sien? Dan krag en dan het hy moet 'n signal hê en hy het 'n audio ook, want hy het built-in speakers, maar ek glo nie gaan die speakers gebruik op hom nie, want die radio het speakers. Hallo julle, ek voice over gou-gou vir julle. Hierso verduidelik ek net gou-gou. Ek het my skerm gegrond en op die amp draad gesit. En soos julle kan sien, my skerm, hy werk 100%. So ja, wat dink julle? Laat ek gou-gou vir julle weer voice over vir copyright YouTube. Ja, soos julle kan sien, ek het alles in. Ek het sommer my skerm vasgesit met Velcro. Ek verduidelik gou-gou hierso, so ek kan hom aftrek en hy's lekker stewig en goed. So ja, nou kan ek musiekvideo's kyk. Welkom terug, mense, ek voice over gou weer. Ja, ek het my volgende Temu pakkie gekry en ek het 'n timing light by gekry. Ek sit gou die golfie in tyd. So ja.